want ons gaan so 'n bietjie praat oor ongeveinsde liefde. Nou laasweek het ek met jou gepraat, ek het vir jou gesê laat die liefde wen. En ek het jou aangemoedig om lief te hê, kan jy onthou? So iemand het my reg gehelp, is nie gaseus nie, dis gaeus. Né? Nee? Ingeoefen hierdie week, né? Nee? Gaeus. OK. Nee, my geliefde gaeus. Ja, jy het my dan bederf hierdie week, hoor. Ek sê maar net so, ek het baie geliefde boodskapies gekry. Jy het my hart goed gedoen. Dis sommer net 'n groot voorreg. Maar blaas asseblief na Romeine hoofstuk 12 toe. So laasweek het ons ingedelf in 3 Johannes en ons het gekyk na die belangrikheid van hierdie liefde. En maandagoggend toe ek die woord van die Here oopmaak en die Here my vat na Romeine hoofstuk 12 toe en die eerste ding wat ek lees is laat die liefde nie ongeveins wees nie, het ek skielik besef dis wonderlik om oor liefde te praat. Dis reg om oor liefde te praat. Maar dis belangrik dat ons vir mekaar sal sê, daar is hierdie risiko dat ons liefde dalk geveins is. Voorgee liefde. Valse liefde. Liefde voor die mens, maar nie agter hulle rug nie. En so Romeine hoofstuk 12 gee vir my en jou 'n lekker praktiese aanslag. Net dat jy weet, so in Romeine 12 draai die boek van Romeine, so jy moet weet van hoofstuk 1 tot en met die einde van 11, is dit 'n baie sterk verduideliking en Paulus poog om gedagtes agter mekaar te kry en eintlik maar teologie uit te sorteer. Terwyl van vers 1 van hoofstuk 12 af raak Paulus baie meer prakties en sê hy, so goed, nou dat julle hierdie dinge weet, so dat hy in Romeine 6 sê, jy moet sterf vir die sonde. Jy moet weet, jy moet klaar kry met dit. So hy kom in, wanneer hy in Romeine 12 kom, hy sê, goed, nou weet julle al die teorie. So in praktyk, dit is hoe jy dit uitleef. En so ek wil dieselfde doen. Ons weet laasweek liefde moet wen. Ek wil vanoggend met jou praat oor, laat die liefde, die ongeveinsde liefde, laat die liefde nie geveins wees nie. Maar wat is die praktiese uitvoering hiervan? Wat is die betekenis hiervan? So ons gaan saam lees tot en met vers 21 en dan gaan ons 'n bietjie gesels. Hy begin in vers 9. Hy sê, laat die liefde ongeveins wees. En dan is dit nou sulke praktiese. Hy sê, verafskie wat sleg is. Hang die goeie aan. Wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde. Die een moet die ander vooruitgaan in eerbetoning. Wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees. Dien die Here. Verbly jou in die hoop. Wees geduldig in die verdrukking. Volhard in die gebed. Maak voorsiening in die behoeftige van die in die behoeftes van die heiliges. Streef na gasvryheid. Seën die wat julle vervolg, seën en moenie vervloek nie. Wees bly met die wat bly is en ween met die wat ween. Ons het hierdie week wat verby is, heel wat trane gestort in hierdie geestelike familie van ons. Mag ons aanhou om mekaar lief te hê en te ondersteun. Kom ons dink aan Tokkie en ook aan Tokkie. En kom ons staan hulle ook by. Hy sê, wees eensgesind onder mekaar. Hy sê, moenie na hoë dinge streef nie, maar voeg julle by die nederiges. Moenie eie wys wees nie. Vergeld niemand kwaad vir kwaad nie. Bedink wat goed is vir alle mense. As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Sê, moenie wreek nie, geliefdes, maar gee plek vir die toring, want daar is geskrywe aan my, kom die wraak toe. Ek sal vergeld, spreek die Here. As jou vyand aan honger het, geef hom iets om te eet. As hy dors het, geef hom iets om te drink. Want sodoende sal jy op sy hoof vurige kole ophoop, wat jy nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Is hierdie nie uitstekende, praktiese advies nie? Hierdie is wat ek glo ons lewe kan inrig, volgens waarvoor ons lewe kan inrig. Maar ek wil die eerstes dit sê. As jy wil hê dat jou liefde nie geveins moet wees nie, moet jou liefde ook duidelik sigbaar wees. Het jy al ooit jouself bevind in 'n jong verliefde paartjie se geselskap? Ag, ek weet nie, ek dink ek kom by daai ouderdom waar dit my so 'n bietjie krap
Hulle knoes vreeslik, né? Nee. Moet jy vir hom sê, luister, jy moet onthou om my hand vas te hou. Nou, oh, wow. Nee. As hy inkom. Moet jy vir hom sê, onthou om my hallo te sê? Nee, ek kom sommer so van self. Jy sien, ons moet onthou dat die liefde, dit is belangrik dat ons moet onthou, dat hierdie liefde wat ons moet hê, as ons graag ongeveinsde liefde wil hê, moet dit ook sigbaar wees. Want dit help nie ons sê net die hele tyd, ons is lief vir mekaar. Maar wanneer dit tyd is om sigbaar lief te wees, dan wil ons nie sigbaar lief wees nie. Hoor wat sê Jakobus oor hierdie ding, hy sê, maar iemand sal sê, jy het die geloof en ek het die werke. Nou stop net gou, ek wil jou gou mooi verduidelik. Hierdie was 'n vreeslike prominente storie gewees in die tyd wat Johannes hierdie skryf. Daar was 'n vreeslike groep gelowiges wat gesê het, ek kan glo, ek hoef net niks daaraan te doen nie. So ek kan glo, ek glo, maar ek leef nog steeds soos ek wil. Ons vertaling vandag, en wees versigtig hier hoor, maar ons sou sê, wanneer daar half twyfel sou wees of iemand glo of nie, dan sal ons sê, maar hulle is 'n goeie mens, jy weet, hulle doen daarom. En so Jakobus sê, ons moet nie onderskeid tref tussen wat ons glo en wat ons doen nie. Ons moet nie sê, omdat hierdie ou goeie goeietjies doen, is hy okay nie. Nee, jy kyk na wat hy doen, dan weet jy ook hoe hy glo. En daarmee saam, jy kyk na hoe hy glo, dan weet jy wat om te doen. Alright, so hy sê, daar is van julle wat, daar is iemand sal sê, jy het die geloof en ek het die werke. En dan sê Jakobus nou, as jy toon my jou geloof uit jou werke, dan sal ek uit my werke my geloof vir jou toon. Hy sê in vers 19, hy sê, jy glo dat God een is. Jy doen goed. Die duivel glo dit ook en hulle sidder. Jy het geweet. Jy het geweet. Die duivel glo. En hy sidder. Om Jesus te erken as 'n geskiedkundige figuur. As iemand wat eendag op 'n kruis gesterf het, is nie ongeveinsde liefde nie. Dit help nie om hom net te erken nie. Nee, iets van hierdie, ek glo dat Jesus my verlosser en saligmaker is. Jy sien, maar daar is die verskil, né? Dis die verskil tussen wat ek en jy glo en wat die duivel glo. Die duivel glo nie dat Jesus sy verlosser en saligmaker is nie. Hy erken hom as die seun van God, hy weet, want hy hardloop weg vir hom. Hy is bang vir hom. Hy weet wat het gebeur op die kruis. Hy is bekend met al hierdie dinge. Wat maak dit anders vir my en vir jou? Ons erken hom as ons verlosser en saligmaker. Ons maak staat op die werk van die kruis om die hel te mis en die hemel te maak. Dit is die verskil. Ek wil jou aanmoedig. Ek wil vir jou sê, dis belangrik dat jy sal weet, ongeveinsde geloof is geloof wat sigbaar is. Ongeveinsde liefde, skus, is liefde wat sigbaar is. Is liefde wat jy ook kan sien. In Matteus 25 het ons hierdie baie interessante ding wat afspeel waar Jesus moeite doen om met sy disippels te praat in terme van profesie oor die eindtyd. So hulle wil by hom weet, so wat gaan die tekens wees? En dan begin hy, en hy deel met hulle, en hy praat van die oorloë en die gerugte van oorloë, en hy praat al hierdie profetiese goed, en dan is dit, asof ons wil half kies, om te sê, okay, nou stop die gesprek oor sy wederkoms, en hy begin 'n ander gesprek, maar dit is nie so nie, dit is nog alles dieselfde gesprek, want dan begin praat hy oor die vyf dwaase maagde, en die vyf wyse maagde. Hy begin praat oor die talente storie. Julle kan dit onthou. Dis als deel van, op soos wat Jesus terug, maar, en dan begin hy praat, en dan sê hy op die dag, op die oordeelsdag, sal hy seker is, sal hy die skape en die bokke van mekaar skei. En die bokke sal in sy linkerhand wees, en die skape sal in sy regterhand wees. En hy sal vir die skape sê, baie dankie, want julle het my honger gesien, en julle het my kos gegee, dors, julle het my water. Ek was in die tronk, toe julle vir my kom kuier. Ek het nie 'n plek gehad om te slaap nie, en jy het vir my herberg gegee. En dan draai hy na die linkerkant toe, en dan sê hy vir die ouens hierdie kant, hy sê, jy het my ook honger gesien, jy het my niks gegee om te eet nie. Jy het my ook dors gesien, jy het my nie gegee nie. En dan is dit hierdie wonder, koning, maar wanneer? En dan sê hy in vers 40 so, hy sê, en die koning sal hulle antwoord, wanneer hulle vir hom gevra het, so, wanneer het ons hier so gesien? Sal hulle antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle,
vir sover julle dit gedoen het aan een van die geringste van hierdie broers van my, het julle dit ook aan my gedoen. Kan ons gou ons gedagtes orden. Wanneer ek en jy ons liefde sigbaar maak vir ander, die geringste broers van my. Romeine verduidelik het baie mooi, hy sê ons het 'n ou boet wat vir ons gesterf het aan die kruis. Ja, Jesus word ons boetie genoem. En dis hoekom hy ook sê, hierdie broers van my. En ek dink julle dit sluit die susters uit, dat ek my net seker maak of ons op dieselfde bladsy is. Het sluit nie die susters uit nie. Wil jy moet dink vir 'n oomblik. En ek gaan nou weer na hierdie voorbeeld verwys, maar die persoon met wie jy werk, die ander wedergebore kind van God. Wanneer jy aan hulle goed doen, wanneer jy sien dat hulle behoefte het volgens God se woord en jy vervul daaraan, jy doen iets daaraan, dan sê die Bybel vir ons dis asof jy dit self aan Christus self doen. Verander so klein bietjie die prentjie, is dit nie? En wanneer ek ook kies om dit nie te doen nie, dan is dit ook dat ek kies om dit nie vir Christus te doen nie. Nou het ons 'n klein uitdaging, want as ek elke ou op die straat moet help, het ek eintlik 'n groot probleem. Verstaan, so waar trek ek die lyn? Ek wil vir jou sê, konsulteer gereeld met die Heilige Gees. Gereeld. Oor waar jy kan raakvat en waar nie. Moenie jouself skuldig laat voel en verkwalik elke keer as jy dalk nie kan voorsien aan iemand se behoefte nie. Maar vat gereeld. Vat gereelde verslag van wat jy het. Miskien het jy 'n kas vol baadjies. Gee dalk een weg. Miskien het jy 'n bietjie te veel goedjies. Gee dalk weg, is okay. Gee liewerster weg. If in doubt, gee ook. Maar ek wil gou hê jy moet net gestel iemand doen goed vir jou. Gestel, dan doen dit ook iets vir jou hart, reg? Gestel iemand doen iets vir jou kind. Doen dit minder of meer vir jou hart? Ah, ek stem saam. Ek voel ook so. Gestel iemand gee jou 'n hou, so een jy op die ken. Toep. Gestel iemand gee jou kind 'n hou. Kan ek jou gou 'n geheim vertel? God voel dieselfde oor sy kinders. Let nou op vir my, voordat jy die volgende keer iemand wil roskam, of moet hulle mislik wees, onthou met wie se kind is jy besig om te werk. Ek gaan nou weer daai storie vertel. Nou, liefde, ongeveinsde liefde in die eerste plek, is sigbaar. Ons moet verby die plek kom, waar ons sê die werk is vir iemand anderster. As ons ongeveinsde liefde wil hê, moet ons weet, dit is onsigbaar. Ag, dit is ongeveinsde liefde is wel sigbaar. Dis ook sigbaar in elke liewe area van ons lewens. Hy sê die volgende in 1 Korintiërs 6. Hy sê: "Of weet julle nie dat julle liggame tempel is van die Heilige Gees wat in julle is? Wat julle van God het en dat julle nie aan julleself behoort nie, want julle is duur gekoop. Verheerlik God dan in julle liggame en in julle gees wat aan God behoort." En hierdie is baie belangrik om te weet, want jy sien my liggaam is betrokke by elke area van my hele lewe. Ons kan nie sê dat ek sal van tyd tot tyd lief wees vir party mense want ek hou meer van hulle nie. Dis ek weet nie of dit vir julle so is nie, maar dit is soms makliker om binne in die kerk lief te hê. Dis dan nie soos dit veilig en dis warm en ons gee om vir mekaar en ons probeer op dieselfde beginsels, maar as ons hier uitgaan,
Dan verander die prentjie partykeer, want jy bevind jouself tussen 'n klompie ander mense wat nie noodwendig liefde so hoog prys en so eer soos wat ons dit doen nie. En nou wil ek vir jou sê, ongeveinsde liefde, liefde wat nie afgewater is nie, wat nie tweedans is nie, wat nie vervals is nie, sluit nie areas in hulle lewe uit nie. Dit breek my hart, dit breek regtig my hart, dat mense soms met my, met baie trots, vir my vertel hoe moeilik is dit om vir hulle te werk. Wacht, wat? Daar kom ons nou geen area in jou lewe wees, wat nou skielik uitgesluit is nie. As jy jou liggaam by die huis kan los, want jy sien, dit is jou tempel, dis wat duur gekoop is, as jy jou gees by die huis kan los en dan gaan werk, dan kan jy sê, okay, ek kan hier lief wees, maar nie daar nie. Ons is veronderstel om in elke area ongeveinsde liefde teenoor mekaar te hê. Wanneer hy sê, wees hartlik teenoor mekaar met broederlike liefde, wanneer hy sê, geen met die ander voortgaan in eerbetoning, al hierdie dinge, hy sê, verbly julle in die hoop, hy sê, wees geduldig in die verdrukking, hy sê, volhard in die gebed, hierdie is nie net kerkgoed nie, hierdie is elke area van my lewe. Om te lewe met integriteit beteken om geïntegreerd te lewe. Nou, ek verstaan baie goed dat jy dra ook verskillende hoete, né? Hoedens? Hoete? Wat is die meer? Hoedens? Lyk my, ons gaan met stem oor hierdie en ons gaan nie konsensus hê. Hoede. O, okay, hoede lyk vir my. Alright. So, hoede. So ek verstaan baie goed dat jy, kom ek vat nou maar die manne, want jy is mis nou naby aan my. So, 'n man is 'n man by die huis. Dis sy rol, dis die hoed wat hy op het. En as hy by die werk is, het hy 'n ander hoed op, en ek het heeltemal begrip daarvoor, dat dit kan nie heeltemal dieselfde wees nie, maar die beginsels en die karakter moet dieselfde bly. Ons moet in elke area van ons lewe, moet ons liefde ongeveins wees. Hy sê in Efesiërs 5, hy sê dan so, hy sê, pas dan op, dat jy nou gesed, wandel. Nou daar is daai weewoordjie weer, nê? Die verskil tussen bly en kuier, wandel. Iets wat ek begin, en aanhoudend en deurlopend doen. So, maak seker jou liefde is onsigbaar. Maak seker hierdie liefde, skies, hoor my nou, sukkel weer, maak seker dat jou ongeveinsde liefde is sigbaar. Maak seker, dis in elke area van jou lewe. Is jy nie as onwys nie, maar as wys en koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Ek wil jou aanmoedig. Jy sien, hier is waar die uitdaging kom. Ek wandel saam met die Here tussen die gelowiges. En dis lekker. En ons geniet God se guns. En ons is lief vir mekaar. En dan vind ek myself tussen ander wat nie noodwendig dieselfde waardes as ek het nie. En nou het ek 'n uitdaging. Want sien, nou moet ek kies waar gaan ek fokus. Want as ek gaan fokus op die groep om my, dan gaan ek myself kan oortuig dat hulle verdien 1, 2, 3, 4 en 5. Jy weet, ek kan nou moes met hulle 1, 2. Jy sien, die groep om jou mag dalk verander. Maar die Vader oor jou verander nie. Dis dieselfde God wat by die huis en by die kerk en by die werk en op die sportveld, en so aan, en so meer, wat oralster saam met jou is. Jy sien, ons kan nie God verander nie, en daarom kan ons nie ons gedrag verander nie. As ons gedrag die hele tyd verander, dan is dit omdat ons fokus op die mense en die omstandighede om ons, en nie op die Vader bo ons nie. Ons is veronderstel om opwaarts te kyk en toe te laat dat hy met ons werk. Ek wil vir jou sê, jy moet nie wonder nie. Jy moet weet, daar geen area in my en in jou lewe is, wat uitgesluit is nie. En kan ek weer eens maar die pastoor as voorbeeld gebruik, so dat hierdie hoef nie noodwendig hierdie pastoor te wees nie, maar net 'n pastoor. So, meneer, mevrou, hoe sou jy voel, as jy vir 'n uitstapie Sekunda toe gaan, en toe jy in Sekunda, moet ek net vandag my storie achter mekaar kry, waar gaan eet jylle, is jylle Crow Daddy fans, ek weet nie, het ons, gaan ons maar Crow Daddies gebruik, is dit ok, is dit te makkelijk,
Spur dalk, is dit makliker? Bossas, wie is die? Okay. Bossas is 'n plekie om te... Gestel jy stap in Bossas in. En hier sit jou pastoor handjies vashou met 'n ander vrou as sy eie. Hoe sal jou hart voel? Hoekom? Hoekom sal jy kwaad wees? Sies vir jou. Hy preek dan goed. Hy bid dan mooi. Hoe sal jou hart voel? Jy gaan mos teleurgesteld wees. Gaan jy na daai pastoor wil luister? Hoekom nie? Want hy skyn heilig. Vader voel dieselfde, wanneer hy koning is van ons lewens, in party areas, maar nie in ander nie. Dis dieselfde ding. Weet jy wat is die ergste van alles? Hy sien alles. Hy is oral. Hy weet wanneer jy hom eer in elke area en wanneer jy hom net toelaat om te regeer in sekere areas. So die ongefynste liefde is definitief sigbaar. Die ongefynste liefde is in elke area van ons lewe. En die ongefynste liefde, die genuine, die opregte, die ware liefde is sonder verskoning. 1 Petrus 4:8. Hy sê maar bo alles. Wil jy asseblief net sê gou hierdie saam met my? Maar bo alles. Pastoor, bedoel jy bo my tiende? Korrek. Bo alles. Pastoor, bo die geestelike oorlogsvoering. Ek sê bo alles. Pastoor, bo die kerkbywoning, bo alles. Pastoor, bo my Bybelstudie, my eie tyd, bo alles moet julle mekaar vurig lief hê, want die liefde sal 'n menigte van sonde bedek. Nou, bly gou by my. So wanneer is dit moeilik om lief te hê? Wanneer daar sonde teenwoordig is, reg? So wanneer iemand in ongeregtigheid wandel, wanneer iemand nie lekker is nie. So Petrus verstaan iets hiervan. Hy weet van die moeilike oomblikke wat daar is. Jy staan, want dit is wanneer iemand my sleg hanteer, wanneer iemand met my mislik is, wanneer iemand nie my omstandighede wil verstaan nie. Dis wanneer dit moeilik is om lief te wees, want dan wil ek jou nek omdraai. Jy weet, dit is hoe jy voel. En dan kom hy en hy sê, bo alles, julle mekaar vurig lief hê. Hoekom? Want dit sal 'n menigte van sonde bedek. Ek wil vir jou sê, sukkel jy met die ongeregtigheid wat aan jou gedoen is, hê meer lief. Soek jy 'n antwoord vir hoe om makliker te vergewe, hê meer lief, hê vurig lief, hê meer lief as wat jy nog ooit lief gehad het, hê lief soos wat jy nie gedink het dit moontlik is om lief te hê nie, want dan sal jy ook doen wat 1 Petrus 4 vers 8 van jou vra, om bo alles lief te hê. Ek wil vir jou sê, kerk, ons moet nooit op 'n plek wees, en ons is 'n Pinkstergemeente, ons is lief vir die Here, hoor my baie mooi, dis belangrik om die gawes na te jaag. Asseblief moenie ophou nie. Hou aan werk aan jou gawe. As jy nog nie heeltemal seker is, hou aan by die Here intrek. Hou aan om naby aan hom te wees. Maar ek wil vir jou sê, daar is niks belangriker as om regtig lief te hê nie. 1 Korintiërs 13 sê dit alles. Hy sê, maar hy het die tale van mense en engele. Maar ek het nie liefde nie, het ek 'n klinkende simbaal. Ek hoop jy vang my hart vanoggend. Nie net alleen met die liefde wen nie. Liefde moet ongefeins wees. Weet jy waar kom jy agter of jy liefde gefeins is of nie? As die kar se deur toe gaan en jy besig is om weg te ry. Daai woordjies, daai gedagtes, daai oomblikke wanneer jy dink niemand hoor nie. Here hoor. En weet jy wat hoor hy? Hy hoor hoe jy oor sy kinders praat. Nou bly gou by my, want hierdie dinge gaan nou interessant raak. As jy al right, kan ons gaan. Okay. Hierdie is baie, baie, baie belangrik. Hoekom het ek en jy absoluut geen verskoning om lief te hê nie? Ek sê vandag vir jou, daar is geen, maar geen verskoning vir liefdeloosheid nie. Geen. En hier is hoekom. So, ek kan nie onthou wie dit was nie, want dit was te lank terug, maar iemand vertel my, iemand weet sy kind mooi rugby gespeel het op 'n stadion. Maar hulle vertel my hierdie storie.
dat hulle sit in die paviljoen en daar sit iemand agter hulle en hulle sit net voor hulle. En die ou agter hulle skree op die veld. Haal nommer 8 uit. En hierdie ouens. Ons het mooi rugby gespeel hierdie naweek, nee, ons is bly vir hulle. Ons is dankbaar, ons is trots op ons kinders. Maar hierdie ouers hier voor, se kind is nommer 8. Daai pa het omgedraai. Ek gaan nie die res van die storie vertel nie, ek kan myself besluit wat het gebeur. Hoekom? Ek wil hê jy moet hierdie snap, as jy hierdie snap, gaan jou lewe heel wat beter wees. Dit raak ontsettend maklik om mense te vergewe. Dit raak ongelooflik maklik om met mense te deel. Ek lees gou net vanaand vir jou Romeine 12 vers 19 en sê, moenie julle wreek nie, geliefdes. Gee plek aan die toring, want daar is geskrywe, my kom toe die wraak. Ek sal vergeld, sê die Here. Sug net 'n oomblik. God beklei vir my en vir jou, soos 'n pa vir sy kinders beklei, soos 'n pa vir sy kinders opstaan. Jy hoef nie. En ek sit so week 2 terug saam met 'n ontsettende emosionele vrou. En al wat sy oor en oor vir my sê, maar nou gaan die mense dink, maar nou gaan die mense dink, maar nou gaan die mense laat hulle dink wat hulle wil. Laat toe dat jou pa vir jou beklei. Dat die mense praat wat hulle wil. Laat toe dat jou pa vir jou beklei. Dink jy regtig jy kan beter wraak neem as God? Jy kan nie. En ons dien nie 'n wraak honger God nie. Asseblief moenie die persepsie hê nie. Maar die wraak kom hom toe. Ah, nou kan ek mos vergewe. Nou kan ek dit mos agter my sit. Maar hier's die ander deel en dis nie die deel van Romeine 12 nie. Maar jy moet gaan lees, ek vermoed dit met Matteus 23 wees, maar daar waar hy praat van hoe hy met die skuldeisers afreken. Jy sal sien in daai begin, in daai gedeelte, in daardie gelykenis word hierdie beginsel vasgemaak, dat solank as wat ek en jy besig is om wraak te neem, neem God nie wraak nie. Dis hoekom Romeine sê, hy sê, jy moenie julle wraak neem nie. Want daar is geskrywe, aan hom kom God en hy sê, maar hy sê, gee plek vir die toring. So dit beteken dat die alternatief waar is, né? Dat wanneer ek en jy nie plek gee vir God se toring nie, wanneer ons besig is om te beklei en wanneer ons wil wraak neem, dan neem God ook nie wraak nie. Nou asseblief, jy moenie met die verkeerde persepsie uitloop nie. Bly asseblief by my. God is nie wraak honger. Hy is God. Die rede hoekom ek en jy nie moet wraak neem nie, is omdat ons nie 'n idee het wat in iemand se lewe aan die gang is nie. Ons het nie idee waar hulle gaan nie. Ons het nie idee hoekom hulle doen wat hulle doen nie. So die rede hoekom ek en jy terug staan en sê Vader, ek gee hierdie vir U. Ek gaan nie. Die rede hoekom ek en jy vergewe is sodat God in sy wysheid kan wraak neem wanneer hy voel die tyd is reg en ook die regte hoeveelheid. Maar as ek en jy uit ons menslike vervalle verstand probeer die houe uitdeel, het ons een baie groot probleem. Ons maak onsself skuldig. Dis die grootste probleem met wraak neem. Dis die grootste rede hoekom ons ongeveinsde liefde moet hê. Dis hoekom ons sonder uitsondering moet lief hê. Want ons sal ook vergeld word vir ons dade, net soos ander vir hulle sin. Daarom eer liewer gaan mekaar voor in eer betoon. Daarom hierdie hele gedeelte in Romeine 12, daarom sê wees eensgesind onder mekaar. Daarom sê moenie na hoë dinge streef nie. Ons val so vinnig in daardie struik. As jy maar voeg julle by die nederiges. As jy moenie eie wys wees nie. Ha. Ha. Onthou een ding, jy's dalk verkeerd. Net miskien. Ek weet nie of jy is nie, maar daar's 'n goeie kans en as jy 'n man is, is daar dubbel die kans.
Moenie eie wys wees nie. Ons lewe in 'n vervalle toestand. Ons brein kan alles wat geestelik is nie begryp nie. 'n Gedeelte daarvan korrek. Maar omdat ons nie alles kan begryp nie, skryf Paulus asseblief moet hierdie goed nie doen nie. Hy sê in vers 20 gesê as jou vyand dan honger het. Dit is interessant, nê? In Matteus 23 sê jy moet vir die broers kos gee. In Romeine 12 sê jy moet vir die vyande kos gee. So sterkte. Jy daar's nie as nie, daar's net nie 'n verskoning nie. Hy sê as jou vyand honger het, gee aan hom iets om te eet. As hy dors het, gee aan hom iets om te drink. Sodoende sal jy op sy hoof vuurige kole ophoop. Liewe gemeente, Romeine 12:21 sê, laat jou nie deur die kwaad oorwin nie. Oorwin die kwaad deur die goeie. Hierdie gaan nie oor ons persoonlikheid nie, of ons temperament nie. Dit gaan uit en uit oor of ons kan kies om te vergewe, sodat ons voor God kan staan, kan sê ek het ongeveins lief.